Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Kyk oor die see uit, dis mistig. Daar's so 'n motreentjie wat val en die wind waai. En ek sien die see is baie onstuimig. En so ver op die horison sien ek daar is 'n klein vissersbootjie, maar ek sien hy teruggedraai hawe se kant toe. En dan sien jy die bootjie op die top van die golf en die volgende oomblik vir 'n paar sekondes dan sien jy hom glad nie, want dan is hy onder. En as jy kyk dan die golwe hom weer boontoe gestoot en dan sien jy hom weer vir 'n kort rukkie. En ek besef hierdie ouens sit in 'n storm in en hulle gaan met groot moeite kant toe kom. En baie keer, my vriend, is dit so dat ek en u in 'n storm is en ons voel die golwe gaan ons verswelg. Ons voel hierdie water gaan ons in die afdruk onder toe. Maar dan kom die hand van Jesus terwyl jy in jou storm is, jou grootste storms, dan kom hy met sy sterke hand, dan tel hy jou op, dan draai hy jou deur. My liewe vriend, as jy 'n storm beleef, God is die een wat die storm stil maak. Hy is die een wat praat met die wind en die weer. Hy gebied net en dan gaan lê die golwe in jou lewe. Dan is daar kalmte. So ek bid Jesus dat hy sal kalmte bring daar waar daar nou storms in jou lewe is. Herlewingsgroete.